Right. Maar nou ons is op recording. Kom ons bid. Kom ons nader die troon van die koning van die heelal. En joh, ek kry skoon 'n knop in my keel vanoggend want ja, ek besef net die grootheid en die magtigheid en die majesteit. En ek besef net opnuut toe 'n vriend van my, Willem Pelser, hierdie week vir my stuur van Yeshua en hoe daar tyd gemaak is vir die skepping en vir die mens en hoe lief hy vir ons is. En ek net agtergekom het dat as 'n mens na Yeshua gaan kyk, hy het gestop as iemand hom nodig het en hy tyd en aandag bestee aan daai persoon. En ek weet nou daar in die hemel stop alles. Want die ore en die wese is gefokus op ons manne hier van Wake Up Haggai vanoggend. So manne, ons moet besef dat Vader maak tyd om saam met ons hier te kom tyd spandeer. En Abba, ek vra dat enigiets wat uit my mond uitkom, as dit nie van U af is nie, dat U dit sal smoor, dat U dit onmiddellik sal toesluit, dat dit geen impak hê op hierdie wonderlike manne wat U gekies het. Maar as dit van die troonkamer af kom, soos wat ek glo ek U instrument is en U my inspireer om U boodskap te bring, dat dit in ons harte sal ingaan en dat dit 'n impak sal maak op ons lewe, sodat almal om ons kan sien, hey, hierdie ou is 'n anderste ou. Hy's 'n godvreesende man wat op hierdie aarde stap en wat kan sien vir enige iets en wat sy familie altyd lei tot eer van God. Maar Vader, ons loof en ons prys U in die naam van Yeshua. Amen. Manne, dag 4 van skepping het daar klomp goed tot stand gekom, né? Ons kan sien daar's 'n son, daar's die planete, ons kan sien daar's 'n horlosie, daar's tyd, daar's 'n kalender, daar was seisoene gewees wat in plek gesit is. Al hierdie dinge het in plek gekom op dag 4. En onthou wat altyd so wonderlik is dit het in plek gekom met 'n woord van die skepper van die heel. En ons mag nooit vergeet dat daai woord deur ons Messias, deur die Rabbi Yeshua gevloei het na die skepping toe en na elkeen van ons toe. So dis die wonderlike ding van van tyd en van die skepping. Michael Altshuler, nou Michael Altshuler is 'n American author speaker. Hy's een van hierdie motiveringspraatjie ouens. Hy's 'n leadership expert en hy sê the bad news is time flies. The good news is you're the pilot. Alright, so kom ons gaan kyk na dit. As jy jy kan net jou horlosie vat. Daai sekondewyser staan nie stil nie. As hy stil staan het jy moeilikheid, gaan na die jeweler shop toe laat hulle jou battery vervang asseblief. Maar hy staan nooit stil. Hy bly tik. Ek is ewe skielik 59 jaar oud. Voel asof ek nou die dag nog 'n klein seentjie was in my pa en ma se huis. Ek's 59. Time flies. The good news is we're the pilot. Nou, in 'n mate is hy reg, maar ek stem nie heeltemal met hom saam nie, want die pilot hang af wat se pilot jy is. Is jy 'n goeie pilot of is jy 'n slegte pilot? As jy 'n goeie pilot is, dan gaan ons sorg dat ons by Abba se voete uitkom en by sy voete gaan sit om te sorg dat ons sy instruksies kry en dan is ons die goeie pilot wat in daai lyn vlieg. Maar ons kan die bad pilot wees om te doen wat ons dink is goed vir onsself en om ons eie wil te doen. Nou manne, daai goed klink eenvoudig. Maar toe Abba my wys van die skepping, toe wil hy ons leer. Hy wil ons manne van Wake Up Haggai kom leer dat elke liewe dingetjie wat bestaan, elke liewe dingetjie wat daar is sy te doen. En ek en jy kan dink, okay, is my geld, dis my salaris, dis my bank, dis my kar, dis my TV, whatever the case may be. Maar dit is nie daar as dit nie vir hom is nie. Dis net so. Dan is dit nie meer daar. As dit nie sy wil is dat jy dit moet hê. So met ander woorde, Vader kom leer vir ons deur skepping dat alles in sy orde is. Hy leer vir ons hier op dag 4 dat alles 'n tyd het. En ons gaan tyd bietjie ontleed en ons gaan bietjie tyd bymekaar uitbring en om dit te kan doen, gaan ons gou-gou bietjie kyk wat is die Hebreëse woord vir tyd. Kom ons gaan skryf hom bietjie. Dis 'n Zayin, dis die 7de letter van die Hebreëse alfabet. En 'n mem.
Wat die 13de letter is van die alfabet en dan 'n noen. Nou hierdie geval 'n noen sofiet, want as 'n noen aan die einde van 'n woord staan dan in Hebreëus, ek weet dit baie, dan noem ons dit 'n noen sofiet. Nou ek gaan nie in soveel detail deur hierdie nie. Daar's 'n nice reeks wat ek doen saam met Rise Eves op die oomblik wat nogal great is, waar ons die hele alfabet, die hele alfabet in Hebreëus gaan ontleed elke donderdag. Is so 3 tot 4 minute video's waarin ons na elke letter kyk. Die eerste twee letters is klaar. Jy kan gaan kyk op my Instagram as jy Instagram het, of op Facebook as jy Facebook het. Eerste twee letters is klaar en ons kom hierdie môre kom ons by die derde letter, die Gimel. Nou daar gaan ons in redelik meer detail in en op die YouTube kanaal nog meer detail oor die syfers. Maar kom ons gaan kyk gou die Zayin, hè. So die woord in Hebreëus is Zaman. Zaman. Dit is die woord vir tyd in Hebreëus. Nou hoe sluit dit aan by die skepping? Kom ons gaan kyk gou 'n bietjie. Die eerste letter wat is die sewende letter van die Hebreëse alfabet. Ek weet julle kan onmiddellik sien hoe pas dit by die skepping is. Dis die sewende letter van die Hebreë alfabet. Sy waarde is 7 en omdat dit die sewende letter is, dui hy op rus en dui hy op 'n completed cycle, 'n tydsperiode wat voltooi is, né? Nee? Ons gaan nou meer daaroor sê. Natuurlik, die sewende dag is die dag van Shabbat wat deur Abba Vader ons gestel is om te onderhou, solank as wat ons op hierdie aarde lewe, net soos ons Messias. Dan die mem is die 13de letter. Sy gematria waarde is 30 en hy's gewoonlik vir my, ek wil hom net kort maak vandag. So hy's die aanduier van liefde. Hy dui vir ons liefde aan. En dan die noen is die 14de letter van die Hebreëse alfabet en sy gematria is 50 en skus, 'n mem is 40, nie 30 nie, skus tog julle. En dan noen is 50. Dit dui gewoonlik op 'n feestyd of 'n jubilee of 'n juwel soos dit in Hebreëus bekend staan. Maar vir ons doeleindes gaan ons vandag kyk na die piktograaf en daai piktograaf is 'n saadjie. Hy lyk amper hy lyk amper in die ou ancient times het hy amper gelyk soos 'n spermpie, die saadjie van die noen. Wat nogal baie significant is as jy kyk na die opdrag van Abba Vader, gaan en vul die aarde en vermeerder die aarde, nê. So die noen is 'n saadjie in die voortplanting. So wat beteken hierdie woord vir ons as ons gaan kyk na die totale woord en ons ontleed hom Zaman, die tyd, dan sê ons die skepping wat in 7 dae voltooi is voltooi in liefde. Dis voltooi in liefde sodat dit kan reproduce en sodat dit kan voortplant en sodat ek en jy kan aangaan in die skepping en sodat ons in hierdie skepping deur die liefde van God 'n bestaansreg het. Veral na die sondeval, nê, het ons 'n bestaansreg want God se liefde is oor ons en om ons en in ons. So tyd wat op die 4de dag geskep is, sluit totaal en al aan by die skepping dat ons begin met die skepping se voltooiing. Ons is in liefde, alles wat Abba Vader gemaak het hy in liefde gemaak. Hoekom kan ek met sekerheid so sê dat dit in liefde gemaak is? Want dis deur Yeshua gemaak, nê? Nee. Johannes 1 vers 1. In the beginning was the word was with God, the word was God. All things came to be through him and without him nothing made had been. Bestaan nie as dit nie deur hom is nie. En hy is liefde. Hoekom sê ek so? Johannes 15 vers 13. No one is greater love than he who laid down his life for his friends. En deur hom is daar bestaansreg. Is daar die voortplanting, is daar die ontwikkeling, is daar kontinuïteit wat gebeur omdat die saad deurgangs vooruit gaan, hè. Ek wil graag vir ons lees die eerste dag van die skepping in Genesis 1. Ek lees uit die Complete Jewish Bible uit, so dis in Engels. Ek het nou nie my bril nie, maar God said, "Let there be lights in the dome of the sky to divide the day from the night. Let them be for signs, seasons, days, and years.
and let them be for lights in the dome of the sky, to give light to the earth. And that is how it was. God made the two great lights, the largest light to rule the day, and the smaller light to rule the night, and the stars. God put them in the dome of the sky to give light to the earth, to rule over the day and over the night, and to divide the light from the darkness. And God said, it was good. So, kom ons gaan kyk gou-gou na ons gaan terug weer na die skepping toe. En ons sien in die skepping het ons um weer dag 4 en ons het nou gehoor dat Abba Vader het die twee groot ligte geskep, die son en die maan. En die twee groot ligte is vir dag en vir nag en hy het al die planete geskep sodat daar 'n dae, seisoene en jare kan wees, né? Nee, dae, seisoene en jare. So met ander woorde, deur Yeshua het hierdie dag 4 tot orde gekom sodat ek en jy vandag dae seisoene en jare kalenders kan. Maar in Abba Vader se tyd is al Abba Vader is buite tyd. So tyd in hierdie aarde maak nie vir hom saak nie. Ek het toe ons die letter Alef doen in die Hebreëse alfabet en jy gaan kyk na die eerste woord waar die woord begin is Bereshit, so dit begin met 'n bet wat die tweede letter is van die alfabet wat duidelik vir ons aandui dat Abba Vader buite die skepping is. Onthou julle toe ons dag 1 gedoen het, het ons dit ook gecover. Maar daar's 'n belangrike ding wat ek hier wil uitlig en dit is dat time, season en kalenders is belangrik. Maar alles wat geskep is, draai om die son. So daar's wentelbane om die son vir elke ding wat geskep is. Nou daar kan baie redes wees. Ek is nie 'n scientist nie, so ek ken nie al hierdie redes nie. Ek weet net ons het op skool geleer, meneer van As, my jas sal u nie pas, so ek ken die planete en ek weet hulle almal draai om die son, maar daar's 'n ander ding wat vir my uitstaan hier op dag 4 en dit is dat alles draai om nog 'n son en dis the son of man. Alles wat daar is in die lewe draai om die son of man. En dit is wat vir my so belangrik is dat in die lewe wat ek en jy lei, draai ons hele lewe om the son of man. En as dit nie vir die son of man is nie, dan het ek en jy nie bestaansreg. So wil net 'n bietjie dieper ingaan in tyd in. Ons weet nou deur Yeshua is alles geskep en vir Yeshua is alles geskep. En met tyd het daar twee kalenders ontstaan. En daar's 'n Gregorian kalender waarop ons lewe vandag. Vandag is die 26ste Maart as ek reg onthou en op die wat ons Gregorian kalender is. En ons is geleer met oorlewering dat die tyd verander 12 uur in die nag. Maar dis nie so in God se orde nie, want die woord sê it was evening and it was morning. En ons het al daaroor gesels jy weet breedvoerig het ons al hieroor gesels, maar die beginsel daar is dat tye het gesplit en toe die Romeinse ryk oorgeneem het in die wêreld en die wêreld regeer het hulle 'n Gregorian kalender ingestel saam met die Rooms-Katolieke Kerk. En ons almal het daarvolgens begin leef. Maar as ek en jy gaan kyk na die woord van God, in Eksodus 12 vers 1 dan staan daar en 2. Kom ek lees dit vir ons. Dit is baie belangrik. Yudhevavai spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt. He said, "You are to begin your calendar with this month. It'll be the first month of the year for you." So, duidelike opdrag van Abba Vader dat in Eksodus 12 vers 1 tot 2 is daar 'n tyd wat ons moet begin. Nou dit staan bekend vandag as die Biblical New Year. En op die 30ste Maart wat eintlik as ons gaan kyk na Abba se kalender, ek weer is Sondag, maar eintlik begin dit dan Saterdag aan 6uur, begin die nuwe jaar, die Biblical New Year en dis die jaar 5786.
Nou ons gaan nie baie daaroor uitbrei nie want daar is 'n hele video op YouTube wat ek baie aandag daaraan gee, maar ek wil net dit sê. Maar nou hoor mooi. Ons weet dat die seun om wie alles draai, die seun van God, is daar 'n tyd wat hy weer gaan kom. En daar's kort tekens in die lig en tekens oral. Daar's 'n tyd wat Abba Vader gebruik om vir ons te herinner dat my seun kom weer. Want as ons gaan kyk na Johannes 3 vers 16, dan weet ons God het vir Yeshua gegee. He gave his only son so that all that love him and trust him will not be sal nie dood, sal nie tot sterwe kom nie, ons sal nie verlore gaan nie, maar ons sal die ewige lewe hê, nê. Maar in vers 17 staan daar Yeshua, God sent Yeshua to this world not to judge the world, but to save the world. Maar ons weet dat toe Yeshua geloop het en toe hy opgevaar het, het hy gesê ek kom weer. Maar wanneer ek weer kom, kom ek om te judge. Kom ek om my kinders uit te haal uit hierdie lewe, uit hierdie samelewing, uit hierdie moeilike tye uit en ek gaan hulle by my kom skaar. En een van die goed wat vir my nogal significant is op die oomblik wat gebeur, is die twee kalenders hardloop presies saam. Julle kan gaan kyk, op die Gregorian kalender en die Hebreë kalender is ons dag vir dag dieselfde. En ons was so in November, toe is daar 2 dae verskil in Januarie of in Desember en Januarie. Februarie dink ek was daar 3 dae as ek reg onthou. Daar's 'n YouTube video daaroor en toe in Maart kom die twee kalenders weer 100% saam. En daai twee kalenders hardloop 100% saam. So Vader deel met my, dis tyd om na jouself te gaan kyk. Voordat my nuwe jaar begin, is dit tyd om na jouself te gaan kyk. Dis tyd om te gaan ondersoek, wat is daar nog wat tussen my en jou staan? As daar enigiets is, kry dit uit jou pad uit. Kry dit weg tussen my en jou. Want dis asof ek ervaar dat wanneer hierdie kalender split, dat die tyd gekom het vir die skape om geskei te wees van die skaap. Om te weet, God wil weet, my remnant, my kinders wat ek gekies het. Romeine 8 vers 19, the creation eagerly awaits for the sons and daughters of God to arise and to be revealed. En dis asof hierdie tyd vir my 'n significant tyd is in hierdie revelation, wanneer ons Saterdag aand 6:00 betree, wanneer Shabbat eindig Saterdag aand en ons betree hierdie nuwe tyd. So om net 'n bietjie verder te gaan, kom ons gaan kyk gou-gou na die lettertjie. So dis nie bankpraatjies daai nie, man. Dis net om weer gou 'n stapie terug te gaan. Dis nie bankpraatjies nie. Dis net tyd word vir ons geleer en tyd beteken so baie. Die vierde letter van die Hebreëse alfabet is die letter Dalet. Nou hy lyk so. So hy het 'n waarde van 4, hy het 'n gematria van 4 en as jy nie daai presies 100% seker is oor daai goed nie, manne, stuur my 'n WhatsApp asseblief. Ek bel jou. Ek verduidelik vir jou die goed in meer detail. Ek gesels met jou oor hierdie goed. Of as jy nie daarvan hou om te goed te kyk uit 'n syferoogpunt nie, kom ek verduidelik vir jou hoekom doen ek dit, want wat is die prentjies wat Abba Vader vir ons leer uit die Hebreëse taal uit. Ek is verskriklik lief vir die Hebreëse taal want ek leer so baie van Abba Vader se karakter uit die Hebreëse taal uit. So dis die 4de letter en hy het 'n waarde van 4, die Dalet, nê. Nee. Maar sy piktograaf is 'n oop deur of 'n tent deur. Nou jy kan nou sien, nou sê ek het nou die dag 'n artikel gelees of iemand het vir my vertel, ek kan nie presies onthou nie, ek dink op dit was Jacques, of my vrou of Lucia, jy weet ons meetregs tussen mekaar baie kere en hulle sê toe vir my dat daar's baie mense wat verwys na die Dalet as 'n toedeur. Nou ek sien dit nie as 'n toedeur nie en kom ek verduidelik hoekom. As jy 'n tent se flap oopmaak, die van die ouens wat kamp. As jy nie kamp nie, gaan jy nou nie lekker weet waarvan ek praat nie. Maar die van ons wat kamp, as jy 'n tent deur oopmaak en jy los hom oop, jy weet jy kan hom so oprol en met daai goedjies vasmaak, nê. Nee. Nou as jy hom ooprol dan lyk hy so. Dan lyk hy mos so want hy's oop. Maar as hy toe is, dan gaan hy mos deel wees van die tent. So ek sien altyd die Dalet as 'n oop deur. 'n Oop deur wat Vader vir ons oopmaak. Dis 'n portal to heaven.
Dis 'n portal to heaven. En om my en jou portal to heaven is Yeshua. Johannes 14 vers 6. I am the way, the truth and the life. No one can come to the Father except through me. Ek wil net een interessante ding vir ons wys hierso manne. Die 4 wat die gematria is. Nou net vinnig ietsie oor gematria. Gematria is wat die rabbies saamgestel het dat sekere letters in die alfabet, die 22 letters van die Hebreëse alfabet, het elkeen 'n gematria. So baie woorde word saamgetel en hulle maak dan 'n sekere gematria. Kom ek verduidelik. Hierdie is nie toevallig nie, né? Daar's 'n baie nice woord wat se gematria 4 is. En dit is die woord Abba. Abba, Tate, Avinu, wat alles Vader beteken. So ons Vader se gematria is presies dieselfde as die Dalet. Net om weer vir my en jou te herinner in hierdie skepping van dag 4. Alles kom uit my uit. Kinders, alles kom uit my uit. Ek het gespreek en ek het alles gemaak. Daar's niks moontlik sonder my nie. Niks. En deur my seun het ek dit alles vir julle gegee. Ek het dit vir julle gegee want die creation is our responsibility manne. Dis ons responsibility om na hierdie creation te kyk om 'n legacy na te laat. Dis my en jou opdrag. En in dag 4 kom herinner Vader ons dat alles kom deur hom. Die vierde gees waarna ons kan gaan kyk is die counselor. Jesaja 11 vers 2 tot 4 verduidelik Vader dat hy 'n sewevuldige gees. Hy is gees. God is gees. En hy's 'n sewevuldige gees en die vierde van hierdie sewevuldige gees is die counselor. Die counselor. Nou, daar's altyd 'n vers wat vir my so uitstaan wanneer dit kom by die counselor. Die counselor is iemand wat ons guide, né? Iemand wat ons leer. So met die counselor is dit Jesaja 1 vers 18 en 19. Maar ek gaan nou daarby kom want dis great. Ek wil net gou twee ander verse noem. Psalm 32 vers 8 lei my altyd verskriklik. Daar staan I will instruct and teach you in this way you ought to go. I will give you counsel. My eyes will be watching you. So wanneer ek verlore voel in hierdie dag, in die wêreld, dan herinner ek myself aan die counselor. En ek roep die counselor op, want hy bly mos hier binne. En ek roep hom op en ek sê, onthou Abba, jy het gesê, you will instruct and teach me in this way I am to go. You will give me counsel. Give me the counsel. I can't wait for your counsel because I don't really know what to do in this situation now. I need your guidance. So counsel me. And you said your eye is watching me. So please be with me. I don't feel as if you are here with me. Ek is alleen. En die ander skripture wat altyd vir my uitstaan is Jesaja 48 vers 17 waar Vader sê I am Yotevaveh, your redeemer. Weer eens 4 Abba, né? I'm Yotevaveh, your redeemer. Ek het jou gered. Who guides you, who teaches you for your own good and who guides you on the path you should take. Jesaja 48 vers 17. Ek sal die twee scriptures net op die groep deel want hierdie twee scriptures is so versterkend wat ons deur die dag dra, hè. Maar die counselor, die vierde gees van Abba Vader, hy kom sê, hoe ek teach you for your own good. So ek counsel met jou, ek kom sit met jou en ek teach you for your own good. En daai teaching is nie altyd maklik. Who guides you on the path you should take. Dis nie altyd maklik nie, want ek en jy het 'n sekere manier wat ons goed wil doen en ons dink goed moet in 'n sekere tyd gebeur, né? Tyd gebeur, maar dit gebeur nie altyd so. Want die counselor het 'n sekere tyd wat hy weet die beste is vir my en jou. Maar dan staan uit wat ek graag nou wil noem en dit is Jesaja 1 vers 18. Hierdie is vir my net die mees amazingste skripte. Hoor wat sê Abba. Hy sê, come. Hy praat met ons. Hy sê, come. Let's sit down and talk this over. Het jy ooit daaraan gedink in diepte? Die skepper van die heelal
sê, kom hier, kom hier, kom hier, kom hier. Raak rustig, raak rustig. Kom sit hier by my en kom en ek en jy gesels hier. Wat 'n wonderlike uitnodiging is dit. Ek wil met jou gesels. Ek wil met jou intiem wees. Nee, Abba, ek moet vroeg opstaan, ek moet by die werk uitkom. Ek het nie nou tyd vir hierdie intimiteit. Wat 'n pilot is ek nie. Wat 'n pilot is ek en jy. Maak ons die tyd om daar by Abba se voete te gaan sit. Manne, daar's vir my niks so lekker as om vroeg in die oggende op te staan voordat almal wakker is, voor die son opkom en ek hoor die stem van Abba Vader so duidelik. My verstand is helder, my hart is helder en ek hoor hom. En ek hoor wat hy vir my sê. En hy leer my uit sy woord uit en hy counsel vir my. Daar's nog baie goed wat ons moet dek uit die 4de gedeelte uit, maar ek wil gou een ding nog uitlig voordat ons afsluit en dan sal ons volgende keer by deel 2 kom. Die Jesaja 48 1 vers 18 en vers 19 eindig met if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. You will eat the good of the land. En die 4de kleur van ons Abba Noag, van ons vader Noag, van ons leier Noag, ons voorvader Noag is groen. Ek het dit op die beste manier daar probeer uitdruk wat ek kan. Maar groen is ook vir groei, né? Nee? So met ander woorde, die woord sê in Jesaja 1 vers 19, as jy obedient is en jy stap in my tyd en jy stap in wat ek vir jou beplan het, dan gaan jy die goedheid van die land eet. Nou daai goedheid van die land is die groen, hè? En die woordjie vir groen in Hebreëus is die woordjie yarok. En ek gaan afsluit hiermee, man, so byt net 'n bietjie vas. Ons is lekker hier aan die gang. Ek wil net die R so 'n bietjie groter maak. Ek het my Jood so 'n bietjie klein gemaak. Yarok. Nou ek gaan nie nou in diepte in hier nie want ons tyd hardloop uit. Ons kan volgende week dalk bietjie in diepte weer ingaan hierin as ons begin met die volgende met deel 2. Maar Kof is die 19de letter van die Hebreëse alfabet. En Kof het 'n piktograaf. En weet julle wat sy piktograaf? Sy piktograaf is time on the horizon. Time on the horizon. So kyk hoe pas al hierdie goed by mekaar in, want Abba Vader sê vir my en jou, manne, dis tyd dat jy in my ritme inkom. Dis tyd dat jy na my luister. Wat is my tye? Daar's belangrike tye wat vir Abba uitstaan. Belangrike tye. En ons sluit hiermee af. Elke molekuule in die skepping is gemaak in 'n spesifieke tyd deur Abba Vader. Van dag 1 tot dag 7 is elke molekuule wat deel maak van plante, diere, alle vorms van lewe op hierdie aarde is in 'n spesifieke tyd ingepas sodat dit tot vervulling kan kom, sodat dit hulle doel kan dien, insluitende ek en jy. Abba Vader sê verder lig hy 'n tyd baie vinnig uit in die skepping, in die eerste 7 dae van die skepping. Onthou Yeshua leer ons dat ons ken die tekens van die tye en dat die dae is nog dieselfde as wat dit was van die begin van die skepping. Yeshua sê dit in die Gospels. So ons leer daaruit dat daar 'n sekere ritme is waarin God geskep het. Dat daai ritme nie dan so is en dan so is nie. God is nie soos ek en jy nie, manne, wat dan in 'n goeie by is, dan in 'n slegte by is. Nee, God is dieselfde. En so is die ritme van sy skepping dieselfde. So wanneer hy tyd gemaak het op die 4de dag, op die 4de dag het hy tyd gemaak. En wanneer hy tyd gemaak het op die 4de dag, dan was elke dingetjie perfek in sy tyd ingepas. En toe hy sê op dag 7, wow, stop alles. Stop alles. Vat 'n breek. Sit rustig. Dis my 7de dag. Die enigste dag wat Vader benoem. Die 7de dag.
Hy het nie gesê eerste dag, tweede dag, derde dag nie. Hy het net daar staan net in die woord it was evening and it was morning. Maar die sewende dag sê hy this is the seventh day, the day that I set apart and that I make holy. Nie die Jode het dit nie heilig gemaak. God Almagtig het dit heilig gemaak. Sy dag. I made it holy. En ekskuus man, ons is al 'n minuut oor. So dis Abba se dag. En weet julle wat sê hy? Hy het hierdie dag in plek gesit sodat die skepping in Genesis 2 staan daar duidelik in vers 3, so that it itself can produce. So alles in die skepping is gemaak sodat dit kan continue, sodat daar kontinuïteit kan wees in die skepping. En die rusdag is die teken van hierdie kontinuïteit. En kyk hoe mooi pas dit in mekaar. In Levitikus 23 staan daar duidelik my feasts, dat die 7 feeste van Abba Vader wat hy in plek sit, are my feasts in my ordained time. In my ordained time. Nie die Jode se feeste nie. My feasts in my ordained time. En daai 7 feeste gaan ons nog sien. Duidelik is die blueprint van die ewige Shabbat. Daar's 7 Shabbats in die 7 feeste. Sê julle gaan tel hulle. En die 7de fees is die Sukkot, die fees van weke, die fees van die 1000 jaar reën. Dan is dit die Shabbat vir 1000 jaar. Perfek pas alles in Abba se plan. Perfek. Ek wil afsluit manne. Ek wil afsluit met ons gaan volgende week aangaan want ons nog so baie goed wat Abba vir ons gaan reveal in tyd. Maar tyd is kosbaar. Tyd is min. Maak tyd vir Abba. Maak tyd vir ons families. Maak seker. Ek en jy moet seker maak. Ons is goeie pilots. Sodat ons kan eat of the fruit of the good of the land. Maar Vader, dankie vir die oggend, dankie vir die geleentheid, dankie vir ons manne wat saam kom kuier. Dankie vir elke man wat nou hier weggaan en wat 'n invloed gaan hê rondom mense om hom. En wat met mense gaan praat en met mense gaan mingle en dat daai woorde wat uit elkeen van ons se monde uitkom, dat dit uit die troonkamer uitsal. En dat ons vir onsself daar 'n judge sal wees om te sê, hey, daai woord kom nie uit die troonkamer uit nie, so moet hom nie sê nie. Moet hom nie trek nie. Voordat hy nog moet hom nie trek hom terug. Moet nie laat hy uitkom nie. So plaas jy asseblief 'n wak voor ons mond sodat ons ware reps van die kingdom kan wees waar ons ook al gaan vandag. Ek vra dat jy ons gesinne sal seën. May you bless our families by enlarging our territory in all spheres. May your hand be with us. Keep us from harm so that it will not cause us pain. En ons weet God granted our request want dit staan in 1 Kronieke 4 vers. In die magtige naam van Yeshua. Amen.